begin vandag so in die vakansietyd begin ons met 'n nuwe preekreeks. Ons gaan vir 5 weke praat oor die tema alledaags. So baie mense vanoggend het daar weer mense vir my boodskappies so goed gestuur wat sê ons is bietjie op vakansie, ons is weg. So ons kan vir hulle die boodskap aanstuur. So as jy ook weer na die boodskappe wil luister, ons YouTube kanaal Dr. Ryan Mosselbaai, al ons boodskappe is daar. En dit is 'n goeie plaasvervanger vir as jy weg is of jy siek is of so aan, so maak gerus gebruik van dit. Nou alledaags gaan eintlik aan met ons vorige reeks. Het ons so wonderlik dat ons 'n evangelie kan verkondig wat konstant bly, wat dieselfde bly. Ons sê nie vandag sê die Here so en môre sê hy so en dan is dit weer anders nie. Die goeie nuus is 'n stel goeie nuus en daarom alles wat ons in elk geval preek ook hier van die kansel af hak in by mekaar en ondersteun wat die woord natuurlik sê. So vir oggend wil ons begin praat oor alledaags met die fokus daarop dat God ons kom herstel het om doelgerig te leef. So dis hoekom so belangrik is om te gaan kyk op ons YouTube kanaal as jy van die boodskappe gemis het. Dis hoekom ek vanoggend so 'n bietjie klem daarop sit. Maar ons het vir lank daaroor gepraat dat ons weet reg in die begin maak God die mens, God maak die mens in sy beeld, sy gelykenis. Hy sê vir die mens gaan vul die aarde en dan is daar sondeval. Dan breek die mens. Julle ken die Humpty Dumpty storie. Die mens breek, die wêreld breek, die skepping breek. God het in gedagte gehad dat alles gevul moet word met sy heerlikheid, met sy liefde, met sy goedheid. Onthou julle het God geskape, dat hy teruggestaan in my woorde en dat hy gesê, dit is goed. Dit is goed. En toe breek hierdie goed. En dit is wat ons die sondeval noem en dis onder andere waaroor ons ook praat oor al hierdie verskillende temas by die groot storie naweek, sodat jy 'n lekker verstaan van dit kan hê, soos Anzel reeds gesê het, hoe pas jy by dit in? Maar God het nie teruggestaan en gesê dit het gebreek nie. God het ingetree. God het die hoogste, die grootste prys self betaal om dit te herstel sodat die mens weer kan wees wat die God wat die mens bedoel was deur God om te wees. Nou ons het in doelgerig lank daaroor gepraat. Efesiërs 1 vers 10 sê dit ook of eers vers 9 sê Paulus dat hierdie geheim is nou uit. Watter geheim? Die geheim wat deur die Ou Testament verkondig was, dat hier kom 'n redder, hier kom 'n saligmaker, hier kom 'n verlosser, hier kom 'n nuwe koning. Hy sal gebore word uit die nageslag van Dawid en op hierdie koning se skouers sal die heerskappy rus. As jy boeke gaan lees soos Daniël, nê, vertel Daniël van ons van al hierdie wêreldse koninkryke wat oorwin word in God se koninkryk wat dan triomfeer. So Efesiërs in vers 9 sê hierdie geheim is nou uit. Vers 10 baie daaroor gepraat en doelgerig. Wat is hierdie geheim wat uit is? Dat God nou weer alles onder sy hoofskap of sy koningskap, sy leierskap onder sy koninkryk, die dinge in die hemel en die dinge op die aarde wil verenig. Want waar God is, ons het dit volgend gesing, nê? Oeg, dis 'n mooi lied. Nee, ons gaan dit nog sing. Ons gaan dit nog sing. Julle, ek is by die eerste diens, jammer. OK, ek gaan dit nie weggee nie. Nee, OK, kom ek gee 'n bietjie van dit weg. Ek gaan so 'n bietjie van dit weggee. Die lied sê, waar u is, maak u alles nuut. Waar u is, maak u alles nuut. Dis wat God doen. En in Efesiërs 2 vers 10 sê dit so mooi. Hy sê we are God's poem. We are now a recreated people joined to this anointed king to fulfill the purpose he has for us. Die mens wat afgesny was van God, wat verlore was as gevolg van sonde, is weer verbind aan God as gevolg van die kruis. Ons is weer in Christus. God kyk nou weer na ons in Christus soos wat ons was in die begin. En nou kan ons weer hierdie skepingsdoel van ons uitleef. So, toe Jesus aarde toe kom, toe sê hy, Markus 1 vers 15 is dit opgeteken, hy sê die tyd is vervul. Die koninkryk van God het naby gekom. Hy het die koninkryk van God op aarde kom begin. En ons is nou medewerkers van God, sy familie, op 'n missie om hierdie koninkryk te vestig. So hierdie beloftes van God
reg deur die geskiedenis, reg deur die Ou Testament, hierdie goeie beloftes van God het goeie nuus geword. En die geheim is uit. Die koning is hier. En daarom kan ons praat oor alledaags, want God roep ons om hierdie koninkryk van hom alledaags in alle fasette van ons lewe tasbaar te maak. Om dit te kan beleef. Ek wil volgende amper so ver gaan om te sê, dit help veel. Ons beleef God se heerlikheid hier vir oggend, maar môre tot Vrydag by die werk is hel. Nee, dan leef ons in sulke kompartemente. Maar God stuur ons juist, Jesus het gebid, hy sê, dieselfde heerlikheid wat die Vader my gegee het, gee ek vir julle. En hy stuur ons in die wêreld en hy sê, ek heilig julle met die waarheid. My woord is die waarheid. So, God se beloftes het goeie nuus geword, sodat ons dit alledaags kan leef. En so alledaags, so verskriklik kern alledaags, dat Paulus in dieselfde Efesiërs, waar hy skryf oor die nuwe mens, hierdie recreated people, begin hy dan te skryf, hoe leef hierdie nuwe mens prakties. So as jy Efesiërs 5 gaan lees, dan sien jy Paulus skryf oor die huwelik. As jy Efesiërs 6 gaan lees, begin hy met ouers en met kinders. En dan later begin hy te praat met base en slawe van daai tyd. In vandag se tyd noem ons dit werkgewer en werknemer. En dis waar ons in hierdie reeks wil fokus. Almal van ons wat ver oggend hier sit, het verskillende rolle. As ek net aan myself dink, dan is ek 'n man, ek is 'n pa, ek is 'n vriend, ek is 'n geestelike leier. Daar's rolle, verskillende rolle wat ek het. En in hierdie rolle roep God my om alledaags te leef, of in my alledaagse lewe, om hierdie koninkryk van God wat hy ons gegee het, om doelgerig met dit te kan leef. So vir die volgende paar weke gaan ons kyk, hoe lyk die koninkryk van God? Hoe lyk die heerlikheid van God? God wat alles wil verenig onder sy koningskap. Hoe lyk dit in my huwelik? Hoe lyk dit in my ouer kindverhouding, my verhouding met my kind en kinders, julle verhoudings met julle ouers. En hoe lyk dit by my werksplek? Daar waar die tyer en die teer mekaar regtig tref. Ons gaan bietjie na dit kyk en sien dat doelgerig is 'n praktiese ding wat ons kan uitleef. So as ons gaan praat oor hierdie verskillende rolle oor die volgende tyd, is daar 'n baie, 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 ek wil dit sê, baie, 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 baie groot beginsel wat ons moet vasmaak. Anderste gaan ons begin praat oor die huwelik, en ons gaan begin praat oor hierdie ander type verhoudings in my lewe, en as ons hierdie beginsel nie verstaan nie, is dit asof daar 'n groot gap tussenin is. So vir oggend, as 'n wegspring vir hierdie alledaagse reeks, sal ons vir oggend oor hierdie beginsel praat. Nou ek noem dit 'n beginsel, Paulus noem dit 'n opdrag. Maar jy weet, as 'n mens 'n opdrag kry en jy verstaan nie regtig hoekom jy hierdie opdrag moet doen nie, hoekom jy moet uitleef nie, dan kan jy so 'n bietjie moeilik raak, nê? Jy kan so 'n bietjie soos 'n steeks donkie raak. Dit het my laat dink aan hierdie seentjie wat stout was. Toe sê sy ma vir hom, gaan sit in die hoek. En na so 'n paar minute, toe wil sy daarom nou net kyk of hy hierdie opdrag uitvoer, en sy kom toe by hom, en hier staan hy. Sy sê vir hom, ek het vir jou gesê, jy moet sit in die hoek. En terwyl hy so afsak, toe sê hy vir haar, mama, aan die buitekant sit ek, maar aan die binnekant staan ek. Nou oké, okay, jy gaan nou verstaan hoekom ek sê, jy moet hierdie beginsel verstaan, want hierdie beginsel is die grondslag, dis die vertrekpunt vir al hierdie verhoudinge van jou, om alledaags te kan sien, hoe word God se heerlikheid met dit gevul. Hoor gou wat is die beginsel, dis in Efesiërs 5 vers 21, so voor Paulus praat oor al hierdie verhoudinge, dan sê hy die volgende, hy sê, wees onderdanig aan mekaar, uit ontzag vir Christus. Onthou nou gou-gou, hy praat met die nuwe mens. Hy sê die nuwe mens in Christus leef anders. Hy leef alledaags, leef hy anders. En om dit te verstaan, moet jy weet dat vir verhoudinge, sê Paulus, wees onderdanig aan mekaar uit ontzag
vir Christus. Wees onderdanig aan mekaar in die huwelik. Ouers, teenoor julle kinders, dalk is hierdie vir jou 'n vars nuwe een, wees onderdanig aan jou kind. Kinders, aan julle ouers, baas, wees onderdanig aan jou werknemer. Werknemer, wees onderdanig aan jou werkgewer. So, om te kan verstaan, wat sê Paulus dan, en om nou nie soos die seentjie te wees nie, is daar 'n belangrike ding. Hy sê, wees onderdanig aan mekaar uit ontzag vir Christus. So, julle gaan sien hoe pak Paulus hom nou vir ons uit. Hy sê, eintlik daar is drie goeders. Hy sê, die middelste een is, wees onderdanig aan mekaar. Maar voor dit is daar 'n stappie. Daar's ontzag vir Christus. Nou dit is die 2020 vertaling, die 53 vertaling sê uit vrees vir die Here. Nou dis nie bang wees vir die Here nie. Is die Engels is out of reverence, nê. Die 83 vertaling dink ek sê uit eerbied of dis andersom. Eerbied, ontzag, uit respek vir God, dis die eerste ding wat jy moet verstaan, sodat jy dan onderdanig kan wees. En dan begin Paulus Efesiërs 5 met nog 'n treetjie terug. So voor hierdie eerste ding is daar nog 'n eerste ding. Hy sê, ek wil julle gou-gou herinner aan iets. En dan skryf hy die volgende, hy sê, As jylle hierdie gaan verstaan, as die gordynkie ooptrek en jy sien dit, en jy verstaan hierdie ding, dan word hy die eerste ding, dan ontzag vir Christus, en dan onderdanig aan mekaar. So hoor gou-gou, wat is dit? Efesiërs 5 vers 2, sê, leef in liefde, net soos Christus ons lief gehad en homself ter wille van ons oorgegeet as 'n offergawe aan God, as 'n offerhande met 'n aangename geur. So Paulus begin ons hier vertel, terwyl hy nog gaan praat oor die huwelik en al hierdie verhoudinge, begin ons te vertel dat God het vir ons iets gedoen in Christus. Jesus se hele lewe, toe hy gekom het, op aarde vlees geword het, was 'n lewe van dien. Het is 'n lewe van liefde. Onthou julle dat hy self gesê het, ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Onthou julle dat hy sy disippels se voete op 'n stadium was, hulle wil nog keer en stop, hy sê nee, ek moet julle voete was, sodat julle kan deel hê aan my. En hy sê ook, as ek julle voete gewas het, dat ek nie iets vir julle gedoen nie, maar ek het iets aan julle gedoen. So God het in daai oomblik deur Jesus iets aan die mensdom geopenbaar oor hoe sy gesag werk, hoe werk sy liefde, hoe werk sy krag. So wanneer God, ek met alle eerbied ook gesê, ek dink wanneer God die Vader daar in daai oomblik na die kruis gekyk het, het hy nie gesmaal nie. Ek dink God die Vader se hart was in stikke, in skerwe gebreek, oor sy seun, en toch skryf Paulus, hy sê het was vir God, 'n aangename geur. So wat skryf Paulus hier? Hoekom was dit vir God, 'n aangename geur, terwyl dit so moeilik was, om te aanskou, want God het geweet, sy liefde vir ons, as gevolg van sy liefde vir ons, is dit die enigste offer, wat ons, weer kan red, kan herstel, kan verlos, kan nuut maak as nuwe mense. Nou dan kom Paulus later by die Korintiërs. Nou net gou-gou so 'n bietjie agtergrond. Hy plant hierdie gemeente in Korinte en hy kom weer daar of hy hoor van dit. Nou skryf hy vir hulle brief. So in hierdie stad Korinte was daar baie selfvoldaanheid gewees. Mense baie kompetisie, baie status, baie wetywering, daar was verskriklike godsdienste, verskillende godsdienste wat daar bedry was, daar was baie geestelike praktyke wat daar plaasgevind het, selfs offers en so wat plaasgevind het, en dan skryf Paulus vir die Korintiërs gemeentes, want die goed het ook in die kerk ingeslyp. Onthou op 'n stadium was die wetywer en die kompetisie so groot, dat hulle met mekaar begin argumenteer het, oor wie se geestelike gawe is nou die grootste gawe. En wie se gawe is nou die belangrikste gawe. So hulle het die plot so 'n bietjie verloor. Hulle het begin verloor, waaroor gaan dit regtig? En hoor wat skryf Paulus dan vir hulle in 1 Korintiërs 2 vers 2, hy sê, ek het besluit, om by julle van niks anders te weet nie,
as Jesus Christus en hom as gekruisigde. As jy met die ander Afrikaanse vertalers lees, verstaan jy hom so 'n bietjie beter. Hy sê, ek het besluit om by julle oor niks anders te praat as oor Jesus Christus en oor hom as gekruisigde nie. Een van die ander Afrikaanse vertalers sê, ek het besluit dat wanneer ek by julle is, gaan ek op niks anders konsentreer en fokus as op Jesus Christus en op hom as gekruisigde nie. Die hoofstuk net voor dit begin Paulus die brief, hy sê, ek is gestuur om die evangelie te verkondig, nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie van sy krag ontneem word nie. Die boodskap van die kruis is dwaasheid vir diegene wat verlore gaan, maar vir ons wat verlos word, is dit die krag van God. Wat sê Paulus hierso? Paulus sê vir ons, die kruis is alles. Baie mense sê partykeer, en ek dink is net bloot uit onkunde, en ek verstaan wat hulle probeer sê, maar baie mense sê, ek moet nou aanbeweeg van die kruis af. Paulus sê, juis, ek moet altyd die kruis, wat by die kruis gebeur het, moet ek voor oë hou. Dit is die kern van ons geloof, want daar is God se liefde geopenbaar, daar is die krag van sy liefde geopenbaar, daar is sy model, sy resep, sy raamwerk, wat jy dit ook wil noem, vir hierdie wêreld geopenbaar. Daarom sê Paulus dan ook in Kolossense later, hy sê, dit was juis deur die kruis, en deur Jesus en sy offer, dat God alles versoen het. Kom, ek lees het gou vir jou, Kolossense 1:19-20, hy sê, want God het het goed gevind om die hele volheid, wat is die hele volheid? Die volheid van God, in hom, in Jesus, te laat woon, en om deur hom alles, ja alles, op aarde en in die hemel met homself te versoen, deurdat hy vrede gebring het, deur sy bloed aan die kruis. Hierdie offer, hierdie liefdesoffer, wat onder die mens ingekom het, die mens kom haal het, julle ken my spreekwoord wat ek altyd gebruik, wat sê, people need love the most when they deserve it the least. Is dit nie waar nie? Mens het liefde nodig, want hulle die minste verdien. Wanneer jy die minste lus het om vir iemand liefde te gee, dis juist danner wanneer liefde kan gaan en werk en die bonatuurlike doen. Dis wat by die kruis gebeur het. Dit was die kruis was die plek waar God ons skoon gewas het met sy bloed, met sy liefde toe ons in sonde was. Die kruis was die plek waar God ingegryp het en die mag wat die bose die wêreld oor die mens gehad het, kom gevange geneem het. Ons het dit gelees in Efesiërs 4 in die vorige reeks. He took captivity captive, and then he gave gifts to all men. Dis daar by die kruis, wat God alles gedoen het, sodat sy oorspronklike plan weer kan gebeur, die aarde weer kan gevul word met sy heerlikheid. Maar die kruis is ook die hoogtepunt van Jesus se offer, sy dienswerk, en ook sy gehoorsaamheid aan God. Die skrif sê, hy was gehoorsaam tot aan die dood gewees, sodat alles weer gevul kan word met God se heerlikheid. So jy dink dalk nou vanoggend, hoe kom dit nou by alle daags en by al hierdie goeders uit, maar onthou jy in die begin van die jaar, toe ons begin het met die hoopjaar tema, het ons gepraat oor die gedagte dat ons geroep is om God se heerlikheid te weerspieël, maar ons kan dit net doen as ons die heeltyd God aanskou. Ons gepraat oor Johannes, wat gesien het hoe die troonkamer van God oopgegaan het en alles in die troonkamer van God gesien het. So wanneer as, when we behold, we become. Het jy al agtergekom, dit waarna jy kyk, dit waarna jy lees, of dit wat jy lees, dit wat jy hoor, dit waarna jy luister, jy word dit. Dis hoekom mense sê, jy word soos jou vriende. So hierdie beginsel sê, soos wat ons God aanskou, so kan ons sy heerlikheid weerspieël. Wanneer ons hom aanskou, dan leer ons sy manier van dinge doen. Ons leer hoe werk sy koninkryk. Ons begin sy koninkryk te verstaan. Ons kry insig in dit. En nou kom Paulus in hierdie moeilike Korintiërs wêreld, selfs waar dinge deur mekaar is in die kerk, en hy sê, ek het my voorgeneem, ek het die besluit gemaak, hy het seker in sy agterkop gedink, wat hierdie mense nodig het, is om weer te kan sien, hoe lyk God, hoe lyk sy koninkryk, hoe lyk Christus, hoe lyk die liefde wat hy vir ons kom openbaar het. En daarom sê hy, ek gaan, wanneer ek Jesus aanskou, sien ek hom as gekruisigde.
Ek sien sy liefde. Filippense 2 sê, God of Jesus het het geen roof geag om sy hemelse plek te verlaat, die gestalte van die dienskneg aan te neem en ons te kom dien nie. Want dit is hoe die krag van liefde werk. En wanneer ons dit behoud, wanneer ons weer die prys wat betaal is, maar ook die krag en die liefde van God, van die kruis, wanneer ons dit aanskou en besef wat het daar gebeur, dan word die kruis ook die raamwerk vir ons lewe. En dis wat Paulus hier probeer sê. Hy sê, wanneer ons die koning en sy koninkryk en Jesus as gekruisigde aanskou, dan kry Efesiërs 5 vers 21 vir ons werklik betekenis. Anderste is ons soos die kind in die hoek wat sê, aan die buitenkant sit ek, maar aan die binnenkant staan ek. Want dan is dit oog vir oog en 'n tand en dis die kultuur van ons wêreld wat 'n teenoorgestelde kultuur het as die koninkryk van God. So wanneer ons Jesus as gekruisigde sien, wanneer ons dit voor oë hou, wanneer ons op dit fokus, op dit konsentreer, weet hoe dit in my lewe gewerk het, liefde na my toe gekom toe ek dit nie verdien nie, dan verstaan ons ewe skielik hierdie drie stappies. Verstaan ewe skielik wat het gebeur, of ek sien ewe skielik wat het gebeur by die kruis, wat is die prys wat God betaal het, ek ervaar, beleef hoe die krag van liefde in my lewe werk, en nou het ek ontzag vir God, en omdat ek ontzag vir God het, en omdat ek liefde verstaan, en hoe dit werk, en wat het aan my gedoen het, nou kan ek onderdanig wees, aan mekaar, in my huwelik, in my vriendekring, by my werksplek, by die ouer, kind verhouding. So dit raak die raamwerk vir my lewe. Ek wou eintlik 'n bordie gehad dat ek kon teken, kruis. Mag dit die raamwerk van ons lewe raak. 1 Korintiërs 2 vers 2, dat ons Jesus sal sien en Jesus is gekruisigde en Paulus wat sê, is eintlik wat hierdie mense nodig het. Hulle het so 'n bietjie die plot verloor. Hulle het vergeet wat het gebeur by die kruis. So wanneer Paulus dit skryf as 'n opdrag, dan skryf hy dit, want hy weet wat was die effek van ons, van die kruis op ons lewens, en dat ons dit gereeld moet onthou. Daarom ook, wanneer ons gereeld by mekaar is, gebruik ons die nagmaal. Want dis waar ons onthou, wat God vir ons in Christus gedoen het. En tweedens skryf hy dit ook, om vir ons te sê, dis 'n opdrag, want die kruis het het vir jou moontlik gemaak om so te kan leef en om so alledaags te kan leef. Ek wonder of ons dit baie keer altyd verstaan, dat dit wat ons in die Bybel lees, dit wat ons hier preek, die goed wat ons in klein groepe met mekaar bespreek, dis bedoel om alledaags te wees. Dis bedoel vir die wêreld daar buite. Die wêreld het dit so nodig. Nou vanoggend miskien net nog so een of twee opmerkings. Die eerste een is, hierdie opdrag van Paulus, onthou die, as ek sê van Paulus, beteken dit kom, dis Heilige Gees geïnspireerd, want 2 Timoteus 3 sê, die hele skrif is geïnspireerd deur die Heilige Gees. Hierdie opdrag gaan jou challenge. Hy gaan jou challenge. Ek dink die mense het so 'n bomskok gelei, in Paulus se tyd, toe hy hierdie opdrag gee, want onthou in daai tyd, was daar nie eers gepraat oor kinders, vrouens en slawe nie. As jy nie van jou kind gehou het nie, ek weet nou nie hoe werk dit nie, maar as jou kind, kom sê eerder so, as jou kind vir jou moeilikheid gegee het, het jy sommer jou kind verkoop, en niemand sal jou skeef of snaaks aankyk nie. Nee, as ek nou volgende keer aankom en sê, jy, daai 2 en P, gee vir my moeilikheid, ek het hulle verkoop. Tyd van julle gaan backflips maak en julle tonge insluk en so. In daai tyd was dit, okay, ja nee wat. Slawe, daar was nie met slawe gepraat, daar was nie met vrouens gepraat, en hier kom Paulus, en hy sê, julle almal met wie ek praat, wees onderdanig aan mekaar, uit ontzag vir Christus, want daar was 'n kruis, maar dit is hoe God se liefde ook werk. Nou in ons wêreld is dit nou al beter. Maar hierdie woord is nog steeds revolusionêr. Dink bietjie aan ons wêreld daar buite. Dis vol van mense regte.
Dis hierdie bil en dis daai bil en dis net 'n klomp bils. Ja, van hulle moet jy nog betaal ook. Dis net menseregte, menseregte. Ek onthou eendag, nou gee ek myself weg, maar een van my familielede, ek gaan nie name noem nie, het daai jare nogal so 'n bietjie van Sewende Laan gehou. Nou ek onthou, daar was so 'n komiese stuk eendag op Sewende Laan, waar die ou mense so ingestap het van die ou huis in die koffie shop en sê, dis ons reg, waarvoor ons veg, dis ons, ja, net aan Orkia. Oké, okay, maar jylle, ek like of jylle weet waarvan ek jylle praat, jylle het Sewende Laan gekyk, oké. Okay. Ek weet jylle het. Oké, okay, so, menseregte is 'n groot ding van ons tyd, nee. Entitlement is 'n groot woord in ons tyd. Weet, baie van ons ouers praat daar oor, en soos kinders is entitled vandag, maar ek wonder wie se skuld is dit. Nee, in ons tyd praat ons baie van mense wat in posisies is, wat gesag het, maar wat daai gesag misbruik. Gesag van Christus lyk anders. Die gesag van Christus, die kruis, ek hou my oë gefokus op die kruis, dis ook gesag, dis gesag wat al die magte wat teen God en sy werk en sy koninkryk gekom het, kom oorwin het en herstel het en teruggevat het. Hierdie gesag lyk anders, dis 'n gesag wat dien. En dis wat Paulus hier sê, hy sê, hier is 'n nuwe, as jy regtig Efesiërs 1 vers 10, alles onder my heerskappy wil bring, as jylle regtig die nuwe mens verstaan, Efesiërs 5 en 6, dan gaan hierdie goed eerste manifesteer, eerste realiteit word in jou huwelik, ouer kind en by jou werksplek. Nou, allemaal al gou diep asem, ek het dit so paar weke teruggesê, ek wil net gou weer sê, daar is nie perfekte huise nie. Maar ons groei. En ons sien die raamwerk van die kruis, en ons sê, Here, hierdie wat nou hier gebeur het, this is not who we are, dis nie wie ons is nie, dis hoe ons lyk, dis ons identiteit, ons nuwe identiteit in Christus. Ek so gelag, een van my vriende, hy is ook in die bediening, so jammer is hierdie jou bietjie skok, maar hy het so paar maande terug, erg net deur, dit was net die een terugslag, op die volgende terugslag, hy bel my, hy sê vir my, weet jy wat is die ergste van alles? Hy sê, ek en my vrou het in die tyd so beklei. So pastoor en hulle vrouens beklei ook ongelukkig. So, jy kry nie 'n perfekte huis nie. Maar dan weet ons weer, die kruis, die patroon, die, ek wil net nie resept noem nie, so kom ons noem het die raamwerk, die patroon van die kruis. Dit is die vertrekpunt vir ons nuwe lewe. Nog 'n ding, miskien net oor dit. Elke verhouding van jou, gee my net kans dat ek het net klaar sê, elke verhouding van jou lewe moet bestaan uit drie mense uit. Hoe werk 'n huwelik met drie mense? Dis ek, my vrou en Jesus. Jy, jou kind en Jesus. Ek hou my oë gefokus, ek kies om te fokus op hierdie vertrekpunt van my lewe wat by die kruis gebeur. Jy en jou werkgewer en Jesus. En so kan ons die lysie aanhou maak. Ek aanskou Jesus. Ek aanskou Jesus, dis die vertrekpunt van my lewe, uit ontsagheid vir dit, verstaan ek, hoe lyk die rol in my lewe. Gou die tweede ding is amper klaar. Die tweede ding is, moenie rolle verwar met posisie nie. Jou nuwe posisie, of jou posisie is nie in Christus, dit is jou nuwe identiteit in Christus. So ek sê baie keer vir mense, jy is 'n tandarts, maar jy is eintlik eerste kind van God, wat jou uitleef as 'n tandarts, om alles onder die heerskappy van God te bring. Ek is 'n kind van God, wat my uitleef as 'n pastoor, om alles onder die heerskappy van God te bring. Jy is 'n kind van God, wat 'n huisvrou is, om alles onder die heerlikheid en onder die koninkryk van God te bring. So, jou identiteit is, ek is kind van God, ek is in Christus, ek weet wat hy vir my gedoen het, en in dit speel ek verskillende rolle. Hoekom sê ek het vanoggend vir jou? As jy nie jou identiteit in dit vind nie, gaan jy sukkel. Jy gaan sukkel in elke rol van jou lewe.
Want jy gaan, omdat jy nie die liefde van God bijvoorbeeld verstaan, kom ons sê, in jou werkgewer-werknemer verhouding nie, gaan dit jy in jou werkgewer wees, en jy gaan wees soos die kind wat sit, maar eindelijk staan hy. Terwyl is dat jy jou werkgewer in Jesus is, weet jy, jy verstaan, hoe werk die kruis, die krag van liefde, dis anderste. Ons identificeer met Christus, maar ons het verskillende rolle. En dan die derde ding, dit alleen, hierdie model, hierdie raamwerk, is gegarandeer. Dit is gewaarborg, dit werk. Dit bring versoening, dit bring vrede. Dit is wat Kolossense 1 vir ons sê, hy sê, ons het hom al gelees, God het het goed gevind om die hele volheid in Jesus te laat woon, om deur hom alles, ja, alles op aarde neem, maar met homself te versoen, deur dat hy vrede gebring het, deur die bloed van sy kruis. Hierdie pad, hierdie proces, Jesus het gesê, die koninkryk van God het naby gekom, bekeer julle, glo dit, ek stuur julle, is gewaarborg, omdat Christus dit bewys het, ons sien dit by Jesus. Ek gee volgend vraag om jou oë te sluit, net daar waar jy sit. Dikwels dien ons die Here baie keer vir al baie jare. En ons begin amper bietjie gewoond raak aan hierdie boodskap. Maar vanoggend wil ek net so saam met jou bietjie stil staan. Net sê Here, vanoggend se woord gaan oor die kruis en ek wil vanoggend soos Paulus sê, ek wil my voorneem om weer niks anders te wees as gefokus, gekonsentreerd op Jesus en hom as gekruisigde. Want dit wat by die kruis gebeur het, het alles vir altyd verander. Maar dit wat by die kruis gebeur het,